Ek wil vandag praat met al die mammas en pappas wat in corporate is of even actually in sales is en jy weet wat is 'n commission structure. Ek het lewensversekering gedoen vir 17 jaar en ek het vir 'n broker gewerk. Dit beteken ek het my 100% kommissie gesplit. Tweede jaar elke ding. Ek moes in my kar klim, ek moes kliënte gaan soek het. Ek moes partykeer deur teleurstellings gegaan het vir meetings wat uitgestel word. En ek het amper elke Eskom in Suid-Afrika gedoen as 'n financial advisor. Mense, ek het goeie geld gemaak, maar ek moes my risiko op die pad sit. Ek het nie my kinders gesien groot word nie. Ek moes geld gaan jaag, kliënte gaan soek. En dit het my exhaust. En ek het op 'n program afgekom op 44 wat my meer skills leer hoe om van my foon af enige plek, sonder dat ek my kommissie hoef te deel, sonder dat ek my tyd vir iemand anders te gee en iemand anders se vakansiehuisie te koop en af te betaal of wat ook al. Mense, hierdie is 'n geleentheid vir gewone Suid-Afrikaners. So as jy in corporate is of jy verdien net kommissie, gaan kyk hier na my bio. Ek het al die inligting, is 'n gratis guide wat vir jou sê stap vir stap hoe jy jou aanlyn besigheid kan begin en hoe jy in dollars hier in Suid-Afrika kan begin verdien. Want dis legit, dit werk. As jy meer inligting soek, sê vir my gatvol hieronder en ek kry daai guide by jou uit.